Jonathan, man, baie dankie vir 'n uitstekende vraag. En ja, jy het rede om hoe kan ek sê amper twyfel te hê of die mekaar te kan wees of te kan bots of ongemaklik te kan wees juis oor jy weet partykeer weet hoe kan ek vir jou sê die Bybel is partykeer baie dubbelsinnig. En ek kan vir jou eerlik waar sê, ek was eintlik in die veld uit geslaan toe ek oom Derrick Prins daai stuk wat jy vir my gestuur het, daai leerstelling wat ek gehoor het wat hy op die einde van die dag verwys na Handelinge 15 toe en hoe hy ook verwys dat weet ons wat nie Jode is nie. Hoe kan ek vir jou sê, ons kan maar die Sabbat, ons hoef nie die Sabbat te kan hou nie, en ja, hy fokus op Handelinge 15, op daai vier dinge wat hy skryf daarso, veral in vers, ja, van vers 28 af, wat hy sê dat die Heilige Gees, hy sê nogal die Heilige Gees, die Bybel sê die Heilige Gees in ons, dit is nou na die vergadering, het besluit om geen verdere las op julle te lê as met hierdie noodsaaklike dinge nie, en daar verwys hy na vier dinge toe, dat jylle nie vleis moet eet wat aan 'n afgod geoffer is nie, ook nie bloed nie, jy moet ook nie bloed eet nie, en ook geen dier wat verwurg is nie, dit is drie, en dan dat jylle niks met onseelikheid moet jylle vermy. As jylle van hierdie dinge weerhou, doen jylle reg, hartelike groete. Nou, ja, ou moet die konsep sien, ou moet Handelinge 15 gaan lees, van die eerste vers af, waar daar toos gekom het, tussen Paulus en Barnabas, en natuurlik met, daar was meningsverskille, verstaan jy dan, weet hulle, as jy die hele, hoe kan ek sê, as jy die hele hoofstuk lees, in hoofstuk 15, Handelinge 15, dan kom jy achter dat daar een verskil gekom het, daar toos gekom tussen mense wat van Judea afgekom het, wat ook gelowig geraak het, maar hulle die mense begin, hulle die nie-Jode begin wysmaak dat hulle moet besny word, en hulle moet die wet van Moses ten volle onderhou, en toe was daar meningsverskille tussen Paulus en Barnabas, en hoe dit op die einde van die dag daarop neerkom, dat hulle terug gaan Jerusalem toe, wat hulle daar met die gemeente en die apostels en die ouderlinge natuurlijk vergader het, en dan vind daar type van 'n vergadering plaas, wat almal hulle hoe kan ek sê, hulle brood op die tafel sit, hulle inset lewer oor die verskille in die toos wat daar is, en ja, dit begin ook by Simon Petrus natuurlijk, en ons luister ook, en ons sien ook in die skrif hoe Paulus hulle op die einde van die dag en Jakobus hulle insette gelewer het, en hoe hulle saam op die einde van die dag besluit het op hierdie vier dinge, dat hulle nie die las van die wet van Moses alles op die nie Jode wil plaas nie, vertel dat hulle net die vier dinge moet gehoorsaam, en dit is genoeg, en weet jy wat, ek wil rarig vir oom Derrick Prins in die Hebreërs tree, dat ek vir jou sê, ek is nie een persoon wat my ore aan enige persoon uitleen nie, en ek het vir hom, dat ek vir jou sê, ek het vir hom die hoogste respek wat daar is, maar jy weet wat, ons bly menslik, en die woord sê, daar sê een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, en in my oor definitief stem ek u saam met hom, wat hy op die einde van die dag sê, nee, ons hoef hier die Sabbat te onderhou nie, want ek stem nie saam nie, want weet jy wat, hy het miskien nou in hierdie skrif, wat ek het direct na die Heilige Gees toe gevat, want hierdie, net die stuk wat hulle gee, is baie, baie dubbelsinnig, en ek kan vandag vir jou sê, enige geestelike leier, wat nie na die stem van die Heilige Gees kan luister nie, gaan die selfde route volg, as wat oom Derrick Prins gevolg het. Ek sê nie, hy kon nie die stem van die Here hoor nie, maar hy het definitief een fout gemaakt, een fout wat ek definitief nie saam met hom stem nie, maar op die einde van die dag, enige geestelike leier wat homself beroep het in die bediening, gaan natuurlijk na hierdie skrifte kyk en sê en vir almal vertel, weet julle wat, julle hoef glad hierdie Sabbat te gehoorsaam nie, omdat oom Derrick Prins dit byvoorbeeld gesê het in sy leerstelling, maar as jy nie dit kan doen nie, as jy nie dit hoef te doen nie, nou kan jy mos nou maar steel ook, en jy kan moord pleeg, en jy kan al die dinge doen wat nou automaties nie onder hierdie vier aspekte geopenbaar het nie, weet geopenbaar word, en ek het dadelijk na die Here toe gegaan,
gegaan en vir die Here gevra, Here, ek stem nie saam met dit nie. Weet om dit die prins is 'n man wat ek ook na opkyk en weet ek het baie van sy leerstellings geluister en hy het my al verskriklik baie gehelp in die pad wat ek stap saam met die Here ook my baie geïnspireer met wysheid bedien, veral met die spreek in tale en ag hy uit wonderlike wysheid en insig en hy's 'n absolute groot gesalfde kind van God, maar hier het hy 'n fout gemaak. Ek weet nie of dit regtig op die ingewing van die moment is en of die Here dit later in sy lewe reggestel het nie, maar ek het ook gekyk op die internet of ek enigszins verdere leerstelling sien wat hy dit miskien in sy tydperk vorentoe miskien sy woorde teruggetrek het en verander het op dit. Maar ja, die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe. Ek het natuurlik op my knie gaan, dis hoekom ek ook vir jou gesê het, ek gaan terugkom na jou toe, want ek wil 100% seker maak van dit wat ek van die Here af natuurlik terug ontvang het, en die woord was baie hard en duidelik. Ek het nog deur die hoofstuk gelees, deur hoofstuk 15 van Handelinge 15, ek was nog besig om te lees, toe die woord klaar deurkom, wat die Here sê, dat op die einde van die dag, jy moet een ding baie mooi onthou, dat die 10 gebooie was apart van die wet van Moses. Die 10 gebooie het altyd gestaan, en ongelukkig staan het nie so in daai Handelinge 15 nie. Verstaan jy, dit word nie direk gewys, die 10 gebooie moet jy gehoorsaam plus daai 4 dinge nie, want as jy kyk na byvoorbeeld die woord onseelikheid, jy moet onseelik vermy, onseelikheid is 'n baie breë spektrum, as jy kyk na onseelikheid, want dit het enige vorm van voorhuwelikse seks en homoseksualiteit en seks met diere en al die tipe goeders, nee, het dit te maak, so die woord onseelikheid is 'n absolute breë spektrum, en dit bring my terug na die tafel toe, wat die Here vir my kom wys het, wat die Here vir my wat ek het dadelik vir die Here vra, maar wat bedoel oom Derek Prins so, verstaan jy, hoe sien hy dit, hoe vertaal hy dit, want ek kan verstaan, waar kom hy daaraan, dit staan 100% so in die skrif, maar ek bots totaal en al, want dit is nie hoe die Here my kom leer het nie, en die Here het my weer eens teruggevat, dat onthou, dat die 10 gebooie, daai 10 gebooie is apart van die wet van Moses. Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? Dat die wet van Moses was vir die Jode bedoel om vir hulle ook te leer wat God van hulle verwag, soos 'n vrou wat menstrueer en op haar tyd is, weet hoe heeltemal hoe kan ek sê weet, sy moes heeltemal op 'n plek afgesonder geword het en alles, so die Here het baie riglyne gegee, en vooral met, weet, met oeste en om 'n land te plant, verstaan jy, daar was baie riglyne in die wet van Moses gewees, en op die einde van die dag, die 10 gebooie was altyd die basis, dit was die fondament, daai 10 gebooie, die Here wys vir my, dat die 10 gebooie wel deel is van daai skrif, Handelinge 15, dit is outomaties deel, want die wet van Moses staan apart van die 10 gebooie, dis hoe die Here dis hoekom jy altyd sal hoor, as ek ook bedien, wat ek sê die wet en gebooie staan daar, want die wet en gebooie, die 10 gebooie en die wet is apart van mekaar, maar baie belangrik, baie mense het net gekom en gesê, luister hier, die wet het verval, verstaan jy, is nou net hierdie type, hierdie, soos Handelinge 15, het sê, daai 4 dinge wat jy moet gehoorsaam, dit is al, waar dit nie die waarheid is nie, nou baie belang, hoor weer, die Here om terug te kom, na wat die Here op my hart kom leed, is punt nummer 1, kom ons kyk na Matteus 5 vers 17 tot 20, daar sê die Here die vervulling van die wet, luister mooi, moenie dink, dis Jesus wat hy praat, dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie, so daar sê Jesus, hy het nie gekom om dit ongeldig te maak nie, ek het nie gekom om dit ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Nou luister hier, so dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal ewe vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes, die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Nou baie belangrik, as ons nou kyk wat in Handelinge 15 gebeur het, nee, die hele
oproer, die hele ongemak, die hele bekleierei en toos onder mekaar het gegaan oor pin nommer 1 oor die besnydenis. Alright, want soos hulle ook sê in daai eerste stuk nie, dis mense wat van Judea afgekom het en wat die gelowiges wys gemaak het, as julle nie die gebruik van Moses nakom deur julle te besny nie, kan julle nie gered word nie, en so het hulle ook aangegaan wat hulle gesê het, dat hulle moet, as hulle wil gelowig in die geloof aanneem, moet hulle ook die ten volle die wet van Moses aanneem, en dit is waar die toos ingekom het, dit wat waar die bekleierij vandaan gekom het. Nou baie belangrik, om jy moet kan verstaan, om deur die Heilige Gees geleid te word, moet jy 100% weet, maar wat het van die wet verval? Vertel jy, want die 10 gebooie is 100% daar, dit moet jy maar weet, dis die basis, die fundament, maar die 10 gebooie staan, hoe kan ek sê, aan een kant, vertel jy, jy kan nie die wet in die 10 gebooie saamsmelt, die 10 gebooie staan een kant, en die 10 gebooie staan, dit bly staan in die Christen geloof, baie belangrik, maar die wet van Moses het bygekom, wat die Here vir Moses dit bygeleer het. Nou baie belangrik, toe Jesus Christus in die prentjie kom, toe die Messias in die prentjie kom, het daar sekere dinge van die wet verval, en baie belangrik, jy moet verstaan wat het verval. Alright, nou baie belangrik, nou moet jy weet, voor ek dit aan jou gaan verduidelik, jy moet onthou, sien hoe staan een Jood in Israel, ok, jy sien die Jood daar staan, kom ons noem hom somme Moses, alright, jy sien hoe staan hy daar met sy blasvel en alles, nee, Jesus was ook Moses een Jood gewees, nou baie belangrijk, jy sien hoe staan hy daar in Israel, alright, dan sien jy weer, vir Koert Jordaan staan hier so in Pretoria, maar Koert Jordaan is spierwit, hy is een boer, hy is een Afrikaner, nee, ek, hier staan ek nou, alright, sien jy hoe staan ek hier, en dan kyk jy na, kom ons sê so met Jacob Zuma, sy sien daar so in KwaZulu-Natal, hy het een geel bruin vel, verstaan jy, hy is een Zulu, nou sien jy hoe staan hy daar een kant, verstaan jy, en dan kyk jy weer, kom ons sê na Koza, weet Nelson Mandela se klein sien daar so in die ooskaap, hy is nou van die Koza bevolking, alright, sien hoe staan hulle daar, hulle is bykie effens bruin donker van kleer, maar verstaan jy nou hoe staan hulle daar, sien nou hoe kyk, hoe die Here dit op my hart druk om dit aan jou te verduidelik. Nou, luister baie mooi, as Moses daar in Israel, wat die Jood is, as hy tot bekering kom, en hy neem ons geloof aan die Christen geloof, en hy gee sy hart vir Jesus Christus, ontvang hy die Heilige Gees. Alright, baie lang. Nou sien jy hoe ontvang hy die Heilige Gees. So maak jy saam wat die kleer hy is nie, hy ontvang die Heilige Gees, en dadelijk as God omvul met die Heilige Gees, word hy deel van die een lichaam van Christus, die breid van Jesus, die geestelike volk van God, volgens die woord 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Alright, en dan kyk ons na Koert. Koert is 'n boer, hy is wit, hy is Afrikaans, en hy is 'n wit Afrikaner. Nou kom ek tot bekering, en ek neem Jesus Christus aan, ek neem die geloof aan in Jesus Christus, wat die gees ontvang ek? Ek ontvang precies dieselfde Heilige Gees as wat Moses, wat die Jood is, ontvang het. Verstaan jy? Jacob Zuma se seun, as hy tot bekering kom en hy neem Jesus Christus aan en hy ontvang die Heilige Gees, wat die Gees ontvang het, die Heilige Gees, verstaan jy, maak jy saak wat die kleer vel is, maak jy saak of hy Zulu praat, maak jy saak hoe sy vel kleer lyk hy, en dieselfde met Nelson Mandela, byvoorbeeld sy klein seun in die Ooskaap, as hy tot bekering kom, hy gee sy hart vir Jesus Christus, God vul hom met die Heilige Gees, verstaan jy, dan word hy ook deel van die een lichaam van Christus, en dit is baie belangrik, dit wat die Here bedoel het, toe in die woord gesê dat die Jood sal die nie Jood glad nie meer voorwees, want weet jy wat, ons ontvang precies dieselfde Heilige Gees, en so word ons deel van die volk van God, die een lichaam van Christus, die breid van Jesus, volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Nou baie belangrik, jy ontvang precies dieselfde Heilige Gees as Moses, wat die Jood is, ontvang Jacob Zuma se seun of Nelson Mandela se klein seun, nou ontvang ons dieselfde Heilige Gees, verstaan jy? Nou die Heilige Gees, as hy deel word van jou, die Gees wil nie saam met jou rondhoer nie, verstaan, hy wil nie saam met jou homoseksualiteit beoefen, hy wil nie saam met jou dronk drink en dwelms gebruik en babas aborteer en verkrag en steel en moord nie, dink vir jouself, die Heilige Gees is die Heilige Gees, God is heilig, ons moet ook heilig lewe, en dis hoe ek vandag vir jou sê, Hebreërs 12 vers 14, sê die woord harte duidelik, dat sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie, wat is heiligheid, die eindproduk van gehoorsaamheid, nou baie belangrik, nou moet ons terugkom na die
na die fundamente, die basis, die riglyne, die kompas van die Christen geloof. En dit is natuurlik die 10 gebooie, dit bly nog altyd staande. Daar sê Jesus self, Matteus 5 vers 17 tot 20, dat hy nie eers gekom het om die wet ongeldig te maak, maar om sy volle betekenis te laat kry. En dit is baie belang, die 10 gebooie is jou fundament, jou basis. Daai gebooie sal altyd staande bly. Nou, as ons kyk na die wet, dan moet ons outomaties, toe Jesus Christus gekom het, baie belangrik, nooit het Jesus gesê die wet het verval nie. Dit is waar baie geestelike leiers die pad absoluut byster raak en waar baie pastore en dominees totaal en al geestelik blind en doof gemaak word wat hulle dit nie verstaan nie. En dis ook om jy moet weet, daar het sekere dinge van die wet verval en dit gaan ek nou aan jou noem. Baie, baie belangrik en ek wil hier, jy moet notas maak om dit te verstaan. En ek gaan dit vir jou verduidelik, hoekom sê ek so, alright, so baie belangrik, dat ek kom net oopmaak hier so, ok, wat wel van die wet verval het, is die volgende, die wet, ek praat nie nou van die 10 gebooie, die 10 gebooie is altyd staande, maar van die wet, omdat ons dieselfde Heilige Gees as die Jode ontvang het, is die wet vir ons een basis tot een goeie, weet, tot een heilige persoon, tot een persoon wat God, wat een persoon, dit is hoe een persoon lyk wat God in sy hemel wil hê, soos byvoorbeeld, ons moet nie wraak neem nie, versta jy, ach, daar is baie dinge nie, jy moet een persoon gereeld betaal, jy mag nie skinder nie, jy weet al die type goeders nie, sal altyd deel wees as 'n fundament en riglyn in jou lewe. Nou luister baie mooi, maak nou notas wat ek nou vir jou sê wat van die wet verval het. Die eerste ding wat verval het toe Jesus Christus gekom het is die tempeldiens wat deur die Levitiese priester verrig is. Verstaan jy, ons vandag bring ons nie meer diertjies en lammetjies en duwe na tempel toe en daar word alles die kele afgesny en bloedoffers gemaak nie. Dit het absoluut weggeval, want Jesus Christus is die lam wat vir ons geslag is. Alright, baie, baie belangrik. So, die tempeldiens het totaal en al tot die val gekom. Alright, dan punt nummer 2, die verbod op kos. Enige verbod op kos het tot die val gekom. Dis punt nummer 2. Alle kos is deur Jesus Christus rein verklaar in Markus 7 vers 18 tot 19. Alright, baie, baie belangrik. Dan die derde punt is die doodstraf. Vir almal is daar genade. Alright, jy moet onthou die tye voor Jesus Christus gekom het, as jy een van die 35 sonde wat ek vir jou geleer het, as jy van die 35 sondes gedoen, soos die Sabbatdag onheiliging of homoseksualiteit, skiet toe, vraag verskoning, of seksueel verkeer met diere, of met jou pa se vrou seksueel verkeer, jy weet, daar is baie sondes, daar 35 sondes, as jy daai sondes gedoen het, het hulle jou dood gegooi met klippe, as 2 of 3 getuies het stawe bevestig. Vandag doen ons dit nie meer nie. Verstaan, vandat Jesus gekom het, het hy genade gebring. Vandag kan jy daai sonde aan die Here bely. Hy sal jou vergewe en hy sal jou skoon was met die bloed van die lam. Enige sonde vergeebaar, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Verstaan, dis hoekom die woord ook sê, gaan dan uit en sondig nie weer nie. So baie belang, jy moet genade ook reg verstaan. So ja, vandag gooi ons jou nie meer met klippe dood nie. Ons steek jou ook aan die brand nie. Ons slaan jou ook nie met stokke dood nie. Weet jy wat? Daar is vir almal genade en God se genade, God is ryk aan barmhartigheid, grote genade, en niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. So punt nummer 3, die doodstraf. Dan punt nummer 4, baie belangrik, die middelaars of die tussengangers tussen die mens en God. Daar is net een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. Verstaan jy, dit is nie Jonathan en dan Koert en dan Jesus Christus en dan God nie. Jy het een middelaar, jy het 'n direkte toegang tot die hemel en dit is jou broer en koning Jesus Christus, jou verlosser en saligmaker. Johannes 14 sê die woord hard en duidelik, Jesus is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie, alright, alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang, so die tussengangers, die leviete, jou domies, die pastore, leviete, priesters, weet jy wat, daar is niemand wat tussen jou en God staan, behalwe Jesus Christus nie, alright, so baie belang, jou direkte toegang is vir jou gegee met Jesus Christus, so die middelaar tussen jou en God, tussen die mens en God, is weggeneem, alright, jy het een direkte toegang, daar is een middelaar en sy naam is Jesus Christus. So,
Daar is net een middelaar tussen die mense God, sy naam is Jesus Christus. Nou nog maak baie mense die fout om agter mense aan te hardloop. Hulle luister na mense en nie na God se Heilige Gees nie. Baie aanbid die skepping in plaas van die Skepper en dit is absoluut die waarheid. Baie mense sal as 'n geestelike leier sê spring in die vuur sal in die vuur spring. Waar ek altyd leer vir mense toets die woord met die woord. Verstaan jy, dit wat uit my mond uitkom, moet ek kan staaf en bevestig met die woord van God. Dit wat baie belangrik is en dan is dit natuurlik natuurlik nog steeds jou plig om in jou gebedskamer in te gaan en te toets met die Here. Here Kurt Jordaan het vandag dit gesê, kom dit van U af. Here oom Engert Bagan het vandag dit gesê, Here my doon, my pastoor, Here my geestelike leier het vandag dit gesê, Here kom dit van U af. Jy is verantwoordelik om dit te staaf en bevestig en jy moet sorg dat jy met die Here 'n verhouding hou en soos ek altyd sê, as jou stem stil is, daar's altyd 'n doel en 'n rede as dit gebeur, dan die Bybel jou fondament, riglyn en kompas. Die Bybel, jy moet alles met die woord van God altyd kan staaf en bevestig, soos ek het ook nou met jou doen. Alright. So die punt nommer 4, die middelaars of die tussengangers tussen die mens en God het heeltemal weggeval. Daar's net een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. Alright. Punt nommer 5 is die besnydenis. Die besnydenis het weggeval, dit vind nou in ons harte plaas, as jy natuurlik die Heilige Gees ontvang, so die besnydenis het heeltemal weggeval, en dan natuurlik, punt nommer 6, luister baie mooi, in die Ou Testament was die Jode Godse verbondsvolk, deur Jesus' oorwinning aan die kruis, is 'n geleentheid vir almal van ons geskep, Jood en nie Jood, om deel van Godse volk te word. In die Ou Testament het God 'n vleeslike verbondsvolk gehad, Israel, soos ons dit natuurlik ken, en in die Nuwe Testament het Jesus die tafel vir ons almal kom gelyk maak, om deel van Godse volk te word. Jesus het deur sy koms, en deur sy oorwinning aan die kruis, 'n geestelike volk geskep. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, soos ek het vir jou vroeër in hierdie leerstelling verduidelik het, met Moses wat 'n Jood het, en Kurt wat 'n Afrikaner, 'n boer is, wat Afrikaans praat, en natuurlik Jacob Zuma se klein seun, en Nelson Mandela, soos ek het jou verduidelik, en maak nie saak wat 'n kleur ons vel is, maak nie saak wat 'n taal ons praat tussen mekaar nie, ons ontvang 100% dieselfde Heilige Gees, want jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees, uit my liggaam, Jacob Zuma se seun se liggaam en Nelson Mandela se kleinseun. Almal van ons se liggame bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Dit is baie belangrik deur sy oorwinning aan die kruis 'n geestelike volk geskep waarvan enige persoon wat in hom glo deel kan word. Baie belangrik, maak nie saak wat 'n kleur sy of haar vel is of wat 'n taal hy of sy praat of wat 'n man, vrou of 'n kind is. Verstaan jy, maak nie saak waar jy bly nie. Israel, Nieu-Seeland, Australië, Engeland, Amerika, jy verstaan dit 100%, so dit is wat van die wette vervalle, baie belangrik, as jy ons weer teruggaan na Handelinge 15 toe, verwys om Dierik Prins hulle na die laaste stuk wat hy sê, jy mag nie vleis eet wat aan 'n afgodsoffer geoffer is nie. Verstaan jy, dit is nou, as jy islam gelowe, moslims, jy weet, verstaan jy, hindoenisme, boeddhisme, satanisme, enige kos wat deur hulle gebede, hoe kan ek sê, vervloek is, jy mag nie die kos eet nie. So baie belangrik, dan ook mag jy nie bloed eet nie, so dier, sy lewe is natuurlik in sy bloed, dis hoekom die Here ons eintlik vermaan en waarskie om nie 'n rou vleis te eet en bloed te drink en sulke goed van diere nie. Alraai, dit is absoluut teen die wil van God. En dan natuurlik 'n dier te eet hoe kan ek sê, ek gaan jy nou sê, ek net daai woord kry, verwurg is, want weet jy wat, as hy verwurg is, is sy bloed nog steeds binne hom, verstaan jy, daar moet, vleis moet ordentlik gaar wees, en daar moet nie bloed binne dier wees, die riglyn is daar, en dan natuurlik, jy moet jouself van onseelikheid, moet jy vermy, nou onseelikheid, daai woord onseelikheid, is 'n baie breë spectrum, en dis hoe die Here my verwys het, na die wette toe, want die wette leer vir jou, jy mag nie by jou ma slaap nie, die wette leer vir jou, mag nie by jou sissie slaap nie, verstaan, jy mag nie by jou niggie slaap nie, jy mag nie seks met 'n dier hê nie, jy mag nie homoseksualiteit beoefen nie, jy mag nie by jou vrou se sissie slaap, of by jou, verstaan jy, die riglyne van die woord is daar buitekant, en dis hoekom baie mense sê die wet het verval, die wet het nie verval nie, die wette leer vir jou byvoorbeeld in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, dat jy moet die Here verafskie enige vorm van afgod
godsdienst en valse gelowe, mense wat geeste oproep, versta jy, die Heere verafskiet dit, en dis hoe jy dit weet, dis hoe kom ek hier na Sangomas toe gaan nie, dis hoe kom ek hier na toordokters toe gaan nie, dis hoe kom ek hier na fortuinvertellers toe gaan nie, want die Bybel leer vir my, daar is hoeveel riglyne in die wet van God, wat vir ons sê, jy moet nie jou vertroue in sterflike mense stel nie, jy moet nie vertroue in allerhande afgode en afgodsdienste, moet jy dit stel nie, versta jy, die riglyne daar, die Bybel leer vir jou, jy mag nie skinder nie, die Bybel leer vir jou, jy moet nie wraak neem nie, die woord leer vir jou, om mekaar by te staan en te ondersteun. So daar is baie riglyne in die Bybel wat vir jou leer wat reg en verkeerd is in die oë van God. Alraai, daai riglyne sal altyd daar. Kyk, die 10 gebooie is die fondamente waarop die Christen geloof gebou is. Maar jy moet weet van die wette van Moses. Jy moet weet wat het van die wette verval en wat het nie verval nie. Verstaan jy, anders kan ons mos maar net lewe of die Bybel, kan ons die Bybel in die asblik gooi en net lewe, net glo in Jesus Christus, ons gaan hemel toe. Dit is waar die genade leerstelling natuurlijk een ongelooflike groot rol speel in die verval van die mens. Verstaan jy, dis ook om jy ook sien hoe mense lewe of God nie bestaan nie, en dis ook om die wereld, dis ook om die land lyk soos het lyk, dis ook om die mensdom lyk soos het lyk, want natuurlijk is hulle absoluut geestelik blind en doof. Nou, jy verstaan nou wat ek jou verduidelik het, wat op die einde van die dag het om Derek Prins vir my daar fout gemaakt, en ek vergewe om, miskien die Here om later in tyd, om wys gemaakt daaraan, en ek wil nie vandaar vir jou sê, weet jy wat, hy het 'n fout gemaakt, allemaal van ons kan fout maak, maar vir hom het ek die wereldse respect, ek kom 'n lang pad in die bediening, en ek kan vir jou sê, die man het vir my al baie leiding in my lewe gee, wat ek kan bid, en rarig met hom vereenseldig, maar ja, hierdie is die eerste keer wat ek kan 'n fout wys, wat hy definitief 'n fout gemaakt, en wat ek nie saam met hom stem nie, maar ek wil vir jou sê, dis hoe die Here my kom leer, ek het jou nou gewys, wat is 6 dinge van die wet wel verval het, en die 10 gebooie sal altyd daar wees, maar nou, luister baie, baie mooi, jy het nou gekyk hoe lyk dit vleeslik, alright, jy het nou besef en jy het nou gesien dat Jood en nie Jood, daar is nie verskil tussen ons nie, vertel, Jesus Christus het die tafel vir ons allemaal gelyk gemaakt, en weet wat, die Here wys vir ons, hoe, God is heilig, ons moet ook heilig lewe, God wys vir ons, hoe lyk 'n persoon wat hy in die hemel wil hê, 'n persoon wat vuur warm is vir Jesus Christus, wat nie lou is, wat as jy lou is, gaat God jou uit sy mond uitspoeg, nou baie balans, as jy hierdie situasie nou gekyk het in vlees, draai hom nou heeltemal om in gees, dan kyk ons weer na die 10 gebooie, want die 10 gebooie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie jou naaste leed aandoen nie, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, jy mag nie afgodsdienst beoefen, ander gode aanhang nie, verstaan jy, daar is baie riglyne in die woord van God, jy mag nie valse eed af lê, nou baie, baie belangrik, nou gaan ons terug na alles wat vir julle geleer is, op die einde van die dag, die eerste punt wat ek vir jou geleer het, is die 35 sonde, in die Bybel, wys ek vir jou, wat is sonde, is sonde wat tot die dood toe lei. Dit is baie belangrik, dat jy 100% weet, wat is sondes is dit, want dit is sondes, daai 35 sonde, as jy dit gedoen het, in die tye voor Jesus Christus gekom het, het hulle jou dood gegooi met klippas, 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestigd het, vandag, soos ek jou nou verduidelik het, gooi ons jou nie meer dood met klippe nie, daar is vir jou genade, maar die woord sê, ons moet bekeer, vertel, erken, bely, distansieer van alle sondes in jou lewe, en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas, gaan dan uit en sondig nie weer nie. So baie belangrik, die verskil met die 35 sondes teenoor enige ander sonde, die 35 sonde is nie net 'n geestelike deur vir Satan om jou aan te val nie, die 35 sonde is 'n sonde wat siel en gees 'n deur oopmaak vir Satan om fisies deel van jou siel en gees te wees. Dis hoekom dit belangrik is dat jy moet weet, as jy geestelik na alles kyk, wat is sondes, is daai 35, ek noem het doodstraf sonde, want dit is sonde wat tot die dood gelei het, soos homoseksualiteit, soos sabbatdag onheilig het, soos byvoorbeeld as jy met 'n dier seks gehad het, of wanneer jy by, hoe kan ek sê, by ander afgode gaan hulp soek het, of gemislei is en ander gode gaan aanhang het, verstaan jy, daar is 35 van daai sondes, nou, vandag in geestelike taal, dit is die deure wat oop, daai 35 sondes is die deure wat oopgemaak het in 'n enige persoon se lewe, maak nie saak wie en wat hy is hier buite nie, of hy Jood is of nie Jood, as hy daai in daai sondes lewe, maak hy ons siel en gees oop vir 'n duiwel, vir 'n demoon, vir 'n gevalle engel om deel van sy lewe te wees, en dit is waar bevryding inkom, dit is hoekom die grond goed en reg voorberei, want jy sal lees in 1 Johannes 5 vers 14 tot 17, sal jy lees daar
wat die woord vir ons sê, ons kan bid vir ons medebroers en sister, dat die Here sal vergewe vir al die onwetende sondes, sondes wat nie tot die dood toe lei nie. Jy sal sien die Bybel praat daarvan, sondes wat nie tot die dood toe lei nie, en dan sondes wat tot die dood toe lei. Nou, die sondes wat die Bybel daarvan praat, wat tot die dood toe lei, is die 35 sondes. Sondes wat nie tot die dood toe lei nie, is byvoorbeeld soos skinder, soos byvoorbeeld tatuering. As jy 'n tatoe op jou sit, gaan ons jou nou nie doodgooi met klippe nie. Nou, weet jy wat, die sonde wat nie tot die dood lei nie, is sonde wat 'n geestelike deur vir Satan gee om jou aan te val. Vertel jy so, dit is 'n deur vir Satan om aan te val, maar hy kom bly nie fisies in jou siel en gees nie. En dit is die verskil tussen sonde wat tot die dood lei en sonde wat nie tot die dood lei nie. Hierdie goed word nie vir ons in die kerke geleer nie, omdat ons mense absoluut geestelik blind en doof is. Ek wil amper sê onvolwasse is melk drink in ons geloof. Ons kerke, ons geestelike leiers kyk nie na hierdie dinge in gees nie. En dis hoekom ons wêreld uitmekaar val. Dis hoekom die mensdom uitmekaar uitval. En dis ook wat vandag vir sê, as jy kyk na skrifte soos byvoorbeeld wat die Here sê, kom ek gee vir jou voorbeeld. Nou jy aan die Here bely, jy het jou Sabbatdag onheilig en jy vra die Here om verskoning, jy kom tot bekeer, jy sterf in jouself, jy gee jou hele lewe as offer vir die Here en God vul jou met die Heilige Gees en natuurlik vergewe jy die Here jou. Ons doen bevryding op jou. Daai Sabbatdag onheiliging is 'n sonde van die 10 gebooie wat die Here sê, die 4de gebod, jy mag nie die Sabbatdag onwy, jy moet die Sabbatdag heilig hou. Alrite. Nou Bybel dan nou bely dit aan die Here, jy gaan vir bevryding, al die sondes word bely. En nou kry jy bevryding. Nou as jy volgens 2 Korintiërs 7 vers 1 is jy gereinig en gesuiwer, geestelik en vleeslik, soos die woord van God ons lewe, en daai belofte is daar vir elkeen van ons volgens 2 Korintiërs 7 vers 1. Nou baie belangrik, nou moet jy weet, want die grond moet goed en reg voorberei word, nou moet jy weet wat die sonde is, die 35 sondes, want jy wil nie terugval in een van daai sondes, wat as jy in daai sondes inval, daai 35 sondes, kom die demoon terug, sê die Bybel, en hy bring 7 slegter saam met hom. Op die einde van die dag is jy slegter daaraan toe, as aan die begin. So sal het gaan, sê die Bybel, met die slegte mense van vandag. En dis hoekom dit kom met verantwoordelikheid om 'n geestelike leier te wees, om 'n leermeester te wees volgens Jakobus 3 vers 1, wat die woord sê, nie almal moet leermeester wil wees, wat ons gaan anders te beoordeel word. Verstaan jy die verantwoordelikheid wat hiermee gepaard gaan, en hoe die Here my kom leer het, en om mense die grond goed en reg voor te berei, voor jy bevryding ontvang, voor jy in daai diepte kanale, want hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal Satan jou aanval. En as jy in hierdie diepere vlakke wil inbeweeg, nog nader aan die Here moet kom, is bevryding natuurlik die antwoord, sodat jy van enige bloedlyn vloeke, enige sonde wat jy in jou eie lewe doen, enige bloedlyn vloeke wat deur jou bloedlyn kom, verlos en vry kan kom, siel, gees, vlees, verstand en hart, en dat jy in suiwerheid en heiligheid voor die Here staan. Jy wil nie bagasie op jou skouer dra, jy wil nie vloek op, jy wil heeltemal verlos en vry wees en die Here in die oë kan kyk, en dan as voorbeeld, as 'n warm heilige Christen te kan voorstap, en dit maak jy outomaties ook deel van die heiliges van die Allerhoogste, die warm Christen hier buite. En dis hoekom baie van ons kerke leer hierdie dinge nie vir mense. Baie Christene verstaan dit, hulle weet nie waarvan 'n mens praat nie, dit is vir hulle Grieks, dit is vir hulle absoluut, dit is net bo hulle kan dit nie verstaan nie, en weet, baie mense sal jou met stokke begin slaan en sê jy is besig met dwaalleer, en jy gee die duiwel te veel eer. Maar kom ek vertel jou iets nie, dis waar die grootste probleem in ons kerke lê, is hierdie tipe dinge word in ons kerke gedoen, en ons sien die dividende, ons sien die eindresultaat van absolute ongehoorsaamheid, van wanorde, disrespek, ongehoorsaamheid en wetteloosheid hier buite. Mense lewe of God in die Bybel nie bestaan nie, en dis hoekom die land uit mekaar val, dis hoekom die wêreld uit mekaar val, wat ons lewe of God in sy Bybel nie bestaan nie, en mense verstaan dit nie. Maar weet jy wat, niemand, almal sien die rooi ligte, maar niemand doen iets daaromtrent nie. En nie voor hierdie dinge goed en reg verduidelik word, laat ons volgens 1 Korintiërs 1:10, die Here sê ons moet eengesind wees, daar moenie verdeeldheid tussen ons wees nie. Die dag wanneer ons almal begin leer om stil te bly en te begin laat die Heilige Gees die praatwerk doen,
sal ons 'n absolute groot verskil in die kerke sien, in die mensdom, in die samelewing, maar ongelukkig baie geestelike leiers het hulle self opgeroep. Verstaan jy, daar's 'n absolute groot verskil as God jou oproep en wanneer jy jouself oproep. Dis twee verskillende dinge, maar ja, die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe en sy perfekte wil sal op hierdie vlakke geskied. Hy sal oordeel, straf en vergeld. Dit is wat Hebreërs 10 vers 30, 31 ons leer. Hy sal straf, hy sal vergeld, hy sal oordeel. So ek wil vir jou verduidelik, nee, jy moet verstaan, jy moet verstaan as jy kyk na die skrifte, dit is baie misleidend, dit is baie dubbelsinnig. Ek sê ook vanmiddag vir my vrou, toe ek sit op my knie en ek lees die skrif, dadelik kry jy die idee, dat weet jy wat, as ons kyk na die nie-Jode, al wat Paulus hulle in die vergadering in Jerusalem daar besluit, is om net vir hulle te sê, dis die vier dinge wat julle moet gehoorsaam verder glo net in Jesus Christus. En dis baie, baie dubbelsinnig, want ek lees dit en ek sê, Here, dit kan ons nie wees nie, dit is so dubbelsinnig. En ek raak stil, dis hoekom ek jou nie dadelik geantwoord, dat ek hoor wat die Heilige Gees vir my sê, en dadelik het die Here vir my gesê, die 10 gebooie is 'n absolute basis en fundament van die Christelike geloof, dit is deur God homself aan Moses gegee, dit is deur God se vinger geskryf, God het self met sy eie vinger die 10 gebooie geskryf, maar die wette van Moses het bygekom, wat die Here vir hulle geleerde wat hy verwag van 'n goeie, weet jy wat, dis hoe 'n persoon lyk, dit is die riglyne van 'n persoon wat God in die hemel wil hê, en daar's, ja, sekere van die wet het weggeval, soos ek het jou nou verduidelik het, maar daar's definitief baie riglyne van die wette, wat op almal van ons nog steeds vandag van toepassing is, en dit is, jy moet dit verstaan, jy moet na die stem van die Heilige Gees kan luister, om reg te onderskei, en met wysheid te praat en op te tree, so ja, ek wil vandag vir jou sê, ek vergewe hom deur die prins, hy het reeds die tydelike met die ewigheid verhou, maar vir hom het ek die, van die grootste respect, ek sal het altyd in my lewe dra, en ek sal hom vryspreek en hom sal vergewe vir hierdie fout, want ek weet, hy het baie, baie siele, hy het baie mense na die Here toe gelei, en hy was nie bang om sy hande voet te vou te maak vir die koninkryk van God, die baie van sy leerstellings kan ek staaf en bevestig, stem ek baie, baie saam met hom, maar ja, hy bly mens, ons is, die woord sê, daar is net een wat goed is, is die Vader wat in die hemel is, en partykeer is dit net te swak, jy weet, hy het baie bevrydings gedoen, en daar is nog 'n fout wat ek gesien het wat hy maak, en dit is om met demone te praat en na demone te luister. Jy luister in jou hele lewe nooit na demone, jy luister nooit wanneer die duiwel deur mense praat nie, jy luister na die stem van die Heilige Gees. Dis hoe die Here my kom leer het, ek het self foute in my lewe gemaak, ek het self geval, die Here het my dat opstaan en vir my sê, dit is hoe jy dit doen, en ja, ek het al baie wysheid gedeel, daar is ook 'n leerstelling wat ek op YouTube het, wat ek praat oor wysheid wat ek deel met die uitdryf van demone, maar ja, ek wil vandag vir jou sê, ja nee, jy het reg onderskei, jy het rede om ongemaklik te wees, jy het rede om te twyfel, jy het rede om jy weet wat, nie saam te stem nie, en ek haal my hoed af en ek is so dankbaar dat jy dit met my kom deel het, want dit wys vir my die Heilige Gees werk kragtig deur jou, en jy leer om te onderskei, jy leer om met wysheid op te tree, en jy kyk vleeslik na 'n saak, maar jy kyk ook geestelik na 'n saak, en ek wil jou geluk wens. Ek wil vir jou sê, mag die Here jou seën vir jou gehoorsaamheid, en mag ons hierdie woorde, hierdie leerstelling sommer saam vir die publiek uitdeel, want jy is definitief nie die eerste en nie die laaste wat by die aansluiting sal kom, sal sê, maar Heer, ek verstaan nie, waar, hoe kom 1 plus 1 by mekaar uit, dit is omdat dit dubbelsinnig is, en dit is, die Bybel is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, maar dit is waar die stem van die Heilige Gees inkom, wat jy met die Here stawe bevestig en seker maak, dat jy dit goed en reg verstaan, jy weet wat, almal van ons, elke geestelike leier hier buitenkant, of ons saam met mekaar stem, of jy saam met mekaar stem nie, gaan voor die Here staan en rekenskap gee, en ek kan vandag vir jou sê, jy wil nie ander mense se bloed op jou hande hê, dat ek jou sê, hierdie werk kom met absolute groot verantwoordelikheid, en ek wil graag afsluit met 'n skrif wat die Here wie op my hart druk vanaand, om vir mense te kan verduidelik, met wat 'n groot verantwoordelikheid hierdie werk kom, jy gaan voor die Here staan, as jy mense mislei het, as jy mense tot 'n val laat kom, het, gaan jy natuurlik voor die Here staan en jy gaan rekenskap gee vir daai mense wat tot te val gekom het, en dit is Matteus 13 vers 40 tot 43, ek lees het vir jou, luister baie mooi, soos die onkruid by mekaar gemaak en met die vuur verbrand word, dit is nou die dag wanneer Jesus Christus afkom en die trompet blaas en Jesus Christus kom af, soos die onkruid by mekaar gemaak en met die vuur verbrand word, so sal dit by die volleinding van die wêreld wees,
Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder. Luister mooi, wie gaan daai engele verwyder uit sy koninkryk? Luister baie mooi. Almal wat ander mense in sonde laat val het en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi, daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Daar is die een skrif in die Bybel, daar is die een skrif wat vir jou of vir my leer, dat die wette van God verval het nie. Dit is 'n leen, 'n halwe waarheid uit die put van die hel. Ek sê vandag vir jou, die wette sal altyd daar wees, riglyne van die wette om vir ons te leer wat is reg en verkeerd in die oë van God. Ek bedoel, hoe sal jy weet wat sonde is as God dit nie vir jou leer nie? Wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? Wat sien God as sonde? Jy sal dit nooit weet as God dit nie vir ons leer nie. Dis hoekom die 10 gebooie, die basis is van die Christen geloof, die fondament van die Christen geloof, en dan natuurlik die wette wat vir ons leer, wat die Here van ons verwag. Hoe lyk 'n heilige persoon? Hoe lyk 'n persoon wat God in die hemel wil hê? 'n Persoon wat respek het vir sy medemens, wat lief is vir sy medemens. Verstaan jy? Dis hoekom die Bybel vir jou sê, jy mag nie skinder nie, jy mag nie wraak neem nie. Die woord sê, 'n persoon wat afhanklik is, 'n dagloner, betaal hom sy geld, moenie sy geld weerhou nie. Verstaan jy hoe die Here ons daai wette leer? Skiet tog. Daai wette leer vir ons baie riglyne in die Bybel. En dis hoekom jy moet weet wat verval het en wat het nie verval nie. Dis hoekom ek dit met jou gedeel het. Breë spektrum gegee, nie net vir jou nie, maar vir almal wat luister na hierdie voice-out wat ek natuurlik met almal gaan deel. Maar ek wil jou geluk wens met 'n fantastiese vraag en ek prys die Here vir die wysheid wat hy my mee geseën het en vir die absolute eer en voorreg om uit my gees, uit my hart uit te praat, hierdie produk, hierdie brood op die tafel te kan sit. En niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself, dis alles net genade van bo af, en ek prys die Here hiervoor. Mag jy geseën wees, mag jy shalom vrede van ons almagtige God oor jou lewe spoel, en mag jy triomfeer as oorwinnaar, die wenstreep behaal, ook in jou lewe. Mag die Here jou seën, mag hy jou oprig, jou sy hande op jou lê, jou diensbaar en bruikbaar maak, jou versterk en jou help om jou lampe vol te maak, sodat jy voorbereid kan wees in hierdie donker, siek, bose, perverse wêreld, dat jy sout kan wees, sout irriteer, sout brand, sodat jy die waarheid altyd vorentoe kan vat. Baie dankie. Shalom, vrede word vir jou toegewens. Ons gesels gou weer, Jonathan. Hoor, ons praat weer. Groetnis daarsoop. Bye bye.